Vandag is Andreas, my jongste seun, op die veld hier agter my vir sy eerste cricketwedstryd. Hy het al verskeie kere gekyk hoe sy ouer broer speel en in die parkie saam gespeel. Maar vandag is 'n oomblik van opwinding, van afwagting en dalk 'n bietjie senuweeagtigheid soos ons weet. Dit is ook 'n week waarin Suid-Afrika se Proteas speel in die eindstryd van toetskriket hier op Lords in Engeland. 'n 5-dag stryd van uithou vermoë, strategie en karakter. En as daar een sport is wat soos die lewe en geloof werk, dan is dit seker cricket. Cricket leer jou geduld, dit leer jou wag, dit leer jou fokus. Jy kan lank in die veld wees sonder om eens die bal te sien of te raak, maar dan op die regte oomblik kom jou kans en dan moet jy gereed wees. Hebreërs 12 vers 1 tot 2 sê vir ons: Laat ons met volharding die wedloop hardloop wat voor ons lê, die oog gefestig op Jesus, die begin en die volëinder van ons geloof. Al is dit nie 'n vers wat direk oor cricket praat nie, vat dit presies vas wat cricket en geloof in gemeen het. Volharding, fokus en vertroue. Nie op jouself nie, maar op God wat jou roep om getrou te wees, of jy nou die stryd wen, verloor of 'n les daaruit leer. Die voormalige Engelse cricketspeler en gelowige David Shepherd het later ook 'n biskop geword. Hy het gesê, "Playing cricket taught me to trust my team, to trust the process and to trust in something far greater than just the scoreboard." Dis waar van sport en dit is waar van geloof. Die lewe gee jou nie altyd die bal wat jy verwag nie, maar jy kan kies hoe jy dit speel, met integriteit, met moed en met nederige aanvaarding van God se hand in elke wedstryd. Vandag is Andreas se eerste wedstryd. Dit is nie net die begin van 'n nuwe seisoen nie, dis 'n herinnering dat God saam met jou speel in elke seisoen en faset van jou lewe. Hy is jou kaptein, hy het jou gekies en hy stuur jou om in die veld te wees. Geniet elke oomblik, gee jou beste en vertrou hom met die uitslag van jou spel. Here Jesus, dankie vir sport, vir spel en vir die lesse wat ons daaruit leer. Seën elke speler vandag op die velde waarop en waarin hulle hulle self bevind. Gee hulle en vir Andreas moed, vreugde en fokus om voluit en met oorgawe te speel. En help ons almal om elke dag te leef asof ons vir U speel. Amen. Dankie dat jy vandag ingeskakel het en baie sterkte vir die wedstryd waarmee jy besig is. Vertrou op God en gaan deel hierdie boodskap met elkeen wat dit nodig het. Tot volgende keer. Totsiens.